Hoe jy lê vandag begin ons 'n splinternuwe reeks sag en lig. En ek is so opgewonde oor hierdie reeks want ek is seker daarvan as jy nie self kwalifiseer vir hierdie nie, jy weet jy definitief van 'n paar mense wat kwalifiseer hiervoor. En dit gaan juis daaroor dat hierdie seisoen van lewe, hierdie tyd in die jaar, voel mense wat moeg, né? Enige iemand gesuk om uit die bed uit te kom veraloggend? Iemand my sê Elin Boeg moes slaap en gesê hy Goeiemôre van Kerk. Te, ja, ons is daar. Ons is ons ons moeg. Ons voel oorlaai. Ons is so 'n bietjie nikkerig by die werk en mense kyk na jou en wonder of jy, "Is dien jy nog die Here?" Ek weet ook nie eens meer daarvan nie want die dinge voel en lyk like, dit nie meer so nie. Ons is 'n bietjie meer vatbaar vir 'n klomp dinge wat ons nie meer moet wees nie. En dit is maar maar mens wees, kan 'n mens maar noem. Maar net omdat ons as mens rondloop, beteken nie ons kan agter dit wegskuil of dit gebruik as 'n verskoning nie. Ons moet leef, juis in hierdie seisoen, voluit vir die Here. En seker maak ons leef soos God wil hê ons moet leef. So dis waaroor hierdie reeks gaan. Dat ek en jy net weer kan sag en lig kan rondloop oral waar ons gaan. So ek weet nie van jou nie, maar ek sien uit daarna. Enige iemand wat opsoek is na bietjie sag en lig okay, drie, ek jy, jy het 3. Ek wens vir julle julle 'n lekker dag verder. Hoor, julle moet 'n fantastiese dag hê. Net hierdie reeks gelyk gaan ons help. Maar net gou vandag se tema. Ons gaan bietjie praat oor maak net weer vol. Eenvoudige beginsel van maak weer vol nou, nou, net vraag, net kan nou 'n bietjie vra net net bietjie almal bietjie los kry. As dit kom by jou en jou voertuig, nê, nee, of as jy nie een het nie, toe jy een gehad het, hoe wou kan jy dink oor die storie? Hoe leeg laat jy jou petroltank gaan voor jy hom vol maak? Net dis 'n paar kategorieë. So jou eerstens, wie van julle as jou dank begin van vol na 3 kwart toe gaan. 3 kwart vol, dan besluit jy tyd om weer vol te maak. Jy jy's so gedissiplineerd as hy by 3 kwart kom, dan gooi jy weer al in. Enigiemand hier? Joumo, ja, julle kom, ja, steek om nie skaam wees jy. Julle jy heilige mense tussen ons. Julle stel die voorbeeld vir ons almal. Wel, dan met die vyf van julle. Wie van julle as hy by half kom, dan besluit jy keer seker nou tyd. Kom ons kom ons maak vol. Enigiemand by half? Absoluut niemand hè. Grait, en as jy by kwart kom, is 'n kwart leeg en dan besluit jy, okay, hier sit nou, maak vol. Heel wat van ons. Wie van julle as daai liggie aangaan en jou karretjie sê piep, hier is 'n moeilikheid op pad, dan besluit jy kom ons so maak 'n draai. Okay, hier is die meeste van ons. En dan wie van julle <laughs> het ooit gaan staan langs die pad want jou petroltank was leeg. Al iemand ene staan sommer ophou. Jy daar waar jy ek Ons bid vir julle. Ons bid vir julle. Ouy, julle wil ookie luisterie. Julle wil ookie luisterie. Net soos ek en jy deur lewe kan gaan en soms dom besluite kan maak rondom ons kar se petroltank, so ook neem ons daai besluite rondom ons innerlike tank oor ons menswese tank, oor hoe God ons gemaak het en ons moet vol maak en ons ignoreer e dit net. Daar is so min van ons, as dit by 3 kwart kom en jy voel, man ja, lewe is bietjie rof wele gaan aan, maar ek het nog krag vir baie, kom ek maak weer vol. Net min mense is daar. As op die halfpad kom en sê ons, ag ja, lewe is bietjie moeilik is druk, maar ons sien uit na die vakansie Desember, ons is alraai. Right. Dan kwart tank, jy's al kwaad, jy's er al kwaad vir mense, dinge is nie meer lekker nie en gaus en juffrou weet nie as hoe sy mee getroud wil wees van jou nie en allerlei dinge gebeur wat nie moet gebeur nie, maar Hoekom nie waring net nog krag? Moenie oor my bekommer nie. Ek's okay. Daai woorde, né? Nee. Ons sê dit gereeld. En dan kom my liggie aan by party van julle. Party van julle sê, "Wat's se liggie?" Ek is al 'n ding. Ek weet nie. En dan party van ons. Lewe 'n lewe tot ons plat is. En dan wil ons eers begin volmaak. Dit is nie wys nie. As ek en jy 'n lewe wil leef soos wat God wil hê ons leef, Kan ek en jy nie net aangaan soos dit wil aangaan nie? Ons moet leer hoe om vol te maak en vol te bly. Want sonder dit, net soos jou kar, gaan jy nie baie ver kom nie. Nou die dag toe ry ons so 'n bietjie op geloof. Ons is ons was 'n um, vakansie gewees daarso in Swaziland en ons ry toe terug en ek sê vir Stefanie: "Ag man, hierdie kar van ons doen so goed op brandstof. Ons ons kan daarin gooi, maar as ons by die huis kom." Joe, jy, hele toe ons daar by Houseview kom, sê ek man, ons sal dit maak, moenie worry nie. Ho nee, nee, ek moenie hierdie liggie. Hy sê vir ons niks nie. Maar my kar het blykbaar nie vir my gesê daar's baie hewels op pad nie. Iewers het ek vergeet daarvan. Julle ons so sin, daai kar begin al so hoes toe ons daar aan Witrifuur aankom en gelukkig met genade maak ons wat by die fulstasie toe. En my vrou kyk net na my en sê, "Mhm." Mm Dis 'n woordie, net dit. Ek wonder hoeveel van ons krye mm "hm hm" diesdae van mense af want ons los dit net te ver. So ek wil vinnig net gou kyk, net om hierdie reeks te begin. Na sewe redes, baie eenvoudige redes, hierdie goed is nie kompleks nie. Hoekom ek en jy vinnig leeg raak of wanneer ek en jy op 'n punt kom wanneer ons moeg en oorlaai voel. Nou, nou die jou eerste en dit is baie eenvoudig. Ons begin nie ons dag deur ons thankful te maak nie. Eenvoudig soos dit. Van ons staan op En jy staan op asof jy met koffieën oor doses wakker word. Jy staan op en is net daar gehad jou dag. Jy jy hol. Dinge moet gedoen word, skoonmaak, deadlines, werk, kinders, wat ook al dit is, jy gaan dit. Jy moet elke dag volmaak. Want hier's die ding. Die brandstof wat die Here vir jou gee, is net vir een dag. Jou tank hou net eintlik een dag. Ek weet nie of jy het, of jy dit besef nie. Elke dag moet jy jou dag begin met volmaak. Ons sien hierdie in die lewe van Jesus. Nou jye as Jesus. Jesus, die God nê, God van die heelal, die Skepper, die ou wat nooit leeg geraak die het, die ou wat die voorbeeld was, die ou wat dit reg gekry het. Elke dag moes volmaak. Dan dink ek ek en jy moet ook elke dag volmaak. Eenvoudig soos dit. Begin het jou tank vol te maak. En dan hierdie ene. Die van julle was al baie hiersoos. Jy't gery het en jy't 'n vol dag en jy's besig en jou kar sê jy het petrol nodig, maar jy is laat vir jou afspraak. Daar's jy nou tyd om vol te maak. Enigiemand al daag gewees jy jy ry net verby want jy jy's te besig om vol te maak, né? Nee? Enigiemand al da. Baie van ons leef ook so met ons alledaagse lewe met ons siele. Ons is net so gejaag en gedruk en geskarrel na wat ook al ons moet doen dat ons net nie eenvoudig tyd maak om te stop en vol te maak. Jy moet spasie skep in jou lewe. En hierdie is waar ons sukkel. Jy sien ons mense dom met hierdie hierdie spasie probleem. Ons wil ons lewens so drukvol maak as so besig as wat ons kan. Elke sekond moet daar iets gebeur. Elke dag moet ons skedules vol wees. Elke afspraak is tot die minuut toe uitgewerk. Elke ding wat ons doen is so. Tj, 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 tj. Jou begroting, man, dit is tot dit is hoe jy drukkom tot aan die rooi. Daar's daar's min spasie wat ons het binne in ons leefstye. En as jy wil vol word, raai wat? Jy gaan spasie moet skep. Dit gaan nie net gebeur nie. Jy moet vroeg opstaan. Jy jy moet jy moet iewers heen, as jy iewers heen ry, moet jy dalk 20m vroeër ry sodat jy voor hy afspraak tyd het om net jou seel rustig te kan kry. En en vol te kan maak. Jy moenie so besige lewe leef nie. Maar dan die ander een wat ons dalk nie van bewus is nie, is dat dalk is daar onbewuste onbewustelike lekplekke in jou petroltank. En en net so dit dit met jou kar kan gebeur, kan dit gebeur met jou seel. Hier is sekere van ons wat dalk leef en 'n leefstyl leef. En daar's sekere dinge wat jou dreineer, hier kom dit dalk net nie agter nie. En en iemand steel jou petrol na ander woorde, jy lek, jy jy verloor krag en jy spandeer krag op goed wat jy nie moet doen nie. Hier kan op 'n klomp goeters wees. Party van ons sit voor die TV en kyk man vir die 5de keer die hele Friends reeks aldeur, nê? Nee? Maar daai ding bied vir jou absoluut niks nie en sonder dat jy dit weet, te veel van daai tap jou eintlik, nê? Nee? Enigiemand te veel TV al gekyk? Jy het verskriklik stil geraak, hier, ek wiskie. Ek nee man. Nee man, ek praat raak hierso, maar maar dalk is daar een of ander verhouding in jou lewe. Een of ander persoon in jou lewe wat jy te naby toelaat. En daai persoon dryf neer jou. En jy verdra hulle man net, maar eintlik is dit tyd om grense te stel. Dalk is dit tyd om om jou petroltank te beskerm. Daar is 'n sekere lekplek in jou lewe wat dit kan dalk verantwoordelikhede wees. En soos ek nou genoem het ons druk besige tyd, skedules in ons lewens, maar dalk hou jy jouself besig met net te veel goed wat jou eintlik dreineer. En jou lewe gaan nie uit mekaar uitval as jy net 'n klein bietjie minder verantwoordelikheid op jouself sit nê. Nee. Minder verantwoordelikheid kan jou dalk help om lekplekke uit, uit te sit. Maar die volgende ene, nommer 4. Jy ignoreer, ooh, die eienaarshandleidinge eh? nê, die owner's manual, hè? Eh? Ons almal het hom in ons kabinet. Hoeveel van julle het hom al gelees? sou gedink. O, oh, wragtig. Hier's. Kyk, okay, wie verder as bladsy 3 gelees? <laughs> Kom ons gaan daartoe. Um, so min van ons. Ek bedoel, jy koop nie jou kar en dink, "Wow, ek gaan die wag om hierdie boekie te lees nie." <laughs> Niemand van ons doen dit hè. He. Ons steek met die kar en ry en kyk of vinnig hy kan gaan. Jy jy kry krag. Hier hier is lekker. Dis dis wat ons doen. En so min van ons lees net nie, nie waaroor die kar gaan nie of waaroor die kar gaan nie. Die ouens, men, die ouens het klomptoetse op jou kar gedoen om jou presies te sê wat asy brandstof gebruik. Ek presies te sê hoe ver wanneer jy om moet dien, sê, wat is so 'n tipe ligdruk moet in jou bande en hoe ver in die elektronika en wat ook al die knoppies doen. Hy kan jou alles leer van jou kar. Hier, julle is die owner's manual wat God vir my en jou gegee het vir ons seel. Dis hy, dis ons Bybel. En so baie van ons gaan al deur lewe en hierdie ding word nie gelees nie. En dan wonder ons maar hoekom werk hierdie kar vir my nie? Hoekom werk hierdie seël vir my nie soos hy moet nie? Hallo. Ais dalk in jou kabieil. Dalk in jou bedkas sê. Dalk gaan raai bietjie stil op. Lees hom. Weet wat die Here vir jou te sê het. En is so eenvoudig soos dit wat my en jou kan help. As jy al dalk daar gewees in jou kar was soos ek gepraat het op Pad Housey View toe. Nee man, moenie worry nie, waarinie. ons sal dit maak. Ons sal dit maak. My petrol tank worry nie wat ek te sê het nie, hele. <laughs> Of ek voel hy gaan hom maak en of ek hom probeer motiveer en sê ek vir daai kar sê luister ryte toe ek on af ons gaan nou swet ons gaan nou seker maak wat ook al doen daai kar gebruik brandstof soos hy brandstof gebruik maak nie saak wat ek oor hom sê nie en al soveel Christene veral wat nie so leef nie nee man die Here is al my krag hier ek sal okay wees ehm <laughs> um, sterker want dit is nie hoe God jou gemaak het net jy kom soveel strei oor wat jy oor jou seel glo of nie en wat die Here vir jou kan bied of nie as dit is nie hoe God jou gemaak het nie gaan hy nie so werk nie eenvoudig soos dit en van ons leef met ek wil sê hierdie naïwiteit rondom ons seel nee maar die Here sal die Here gaan my krag gee die Here gaan dit die Here gaan dit die Here het vir jou 'n tank gegee maak hom met vol dit dis hoe hy werk jy kan soveel agter 'n versie wegkruip en soveel agter wat ook al Christelike taal wegkruip as jy nie die handleiding volg nie gaan jy leeg word en dan 'n groot ding haastigheid nê nee. die spoed waarteë ons leef is almal weet as jy as jy al daai bestuurder gesien het op die pad ry vinniger hans stadiger hans versnel hy en dan briek hy en hy weet nie of hy al of hy laat is vir vergadering of vakansie wil gaan nie hy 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 weet nie weet nie waar hy homself bevind in lewe nie maar daai man al wat ek weet is verbrand baie meer sien um petrol nê brandstof want jy moet nie so ry nie ry jy gaalig maar van ons lewe daar Ons versnel deur alles wat ons doen. En dan kom ons net stadig oor volgende vergadering, hou gat ons. En en, en jy's net so gejaag deur spoed en verantwoordelikheid dat jy uitbrand. Teen watter spoed ry jy deesdae? Teen watter spoed leef jy deesdae? En hier is 'n interessante een. Dalk dra jy net te veel gewig. Ek hoor hierdie storie van van hierdie ou wat ry met sy bakkie en nou die bakkie is so groot toe deel agter op die bakkie en dan ry hierdie persoon met hierdie bakkie op die op die hoofweg en dan stop hy, dan klim hy uit en slaat hy so aan die kant van die bak wat nou agter op die bakkie is. Dan slaat hy net so 'n paar keer en dan klim hy en dan ry so hy verder. Dan so 'n kilowatt so op hy verder, dan klim hy weer uit en slaat hy so aan die kant van die bakkie in. Dan vind jy hier ou wat die, die dop uit trek af toe hy nou weer afdraai. Hy sê luister jy, wat doen jy? Hy sê nee man, ek ek slaag net hier agter want daar's daar's voels hier agter en wat ek vervoer. Hy sê maar hoe slaan jy die goed? Hy sien nie ek het, ek het bietjie te veel voels hier en ek het 4 ton se voels hier in maar my bakkie mag net 2 ton vat. So ek moet seker maak dat bly 2 ton se voels heeltyd in die lug terwyl ek ry. So ek ek slat maar net heeltyd en dan vlieg hulle. Van ons leef so. Ons ons probeer net kap in ons harte en kap en lewe en ons kap net aan, hè. Enige iemand het al gehoor. As jy net aan kap, dis heel waarskynlik die prentjie hoe jou lewe lyk. Jy probeer dit alles aan die lug hou, maar eintlik is dit net te swaar. Jy dra te veel hier binne en buite. Dit is soos wanneer jy byvoorbeeld by by 'n plek kom waar jy in jou lewe soos tussen mense kom wat by jou werk of waar ook al, maar jy leef 'n lewe waar ander mense verwagtinge oor jou het. En hierdie is 'n groot ding wat baie mense leef. Dat ons ons pas ons lewe aan wat ander mense van ons wil hê. Dit is die hoof of een van die hoofvrede is hoekom ons te veel dra. Dit is nie baie keer dat om dit ons self dit kies nie. Ons probeer dit almal en alles te bevredig en ons drome te behaal wat ook al ideale ons het vir ons lewe. En dan en dan die laaste een. En hiervoor het ek nou nou oorgenoem. Ons ignoreer e die waarskuwing aanwysers. Wanneer daai liggie opgaan op die dashboard en sê hey, maak vol. Nee man, hierdie liggie, ag sekerewe elektronika wat nie werk nie. Baie van ons leef daai Want ons gaan deur die lewe en ons weet dalk nie eers mee wat is die waarskuwingstekens wat vir ons wys hey dis tyd om vol te maak nie. Hey, jy reën jou tank word leeg nie. Dit kan klompgoeders wees hierdie. Beveel dit vir my persoonlik is dit my irritasievlakke. Dis dis 'n groot aanwyser vir my. As ek weet ek raak bietjie vinniger geïriteerd oor goed wat ek gewoonlik nie oor geïriteerd raak nie. He. Hey, Mornay, tyd om vol te maak. <laughs> Dan ek, ek dink daar kom tydjie moet ek al 3 keer 'n dag volmaak omdat jy as ek dalk kom en weet jy ek is ek is nou behoorlik daar. Maar maar wat's jou wat's jou teken? Baie keer is dit hoeveel ure jy se slaap jy inkry. As jy te min slaap, jou tank krak leeg. Uh, miskien is dit, miskien is dit verhoudings. Jy spandeer minder tyd aan mense wat belangrik is in jou lewe. Dis tyd om vol te maak. Dalk is dit iets soos jy kom nie by stokpertjies uit nie. Dalk is dit iets soos soos jou dieet. As jy te veel eet, dan kom jy agter, hé, hey, my my lyf seuk bietjie meer energie is wat hy by slaap eintlik moet kry. Nou nou prop ek makos in my keel af net om wakker te bly of wat ook al. Wat is jou waarskuwingtekens? Moet dit nie ignoreer nie. Want nou, daar's sewe vinnige redes. Ek wonder wat jy gedoen in daai toets. Ek vermoed dat 'n paar van ons is bietjie moeg. Nie om met lewehart is nie. Nie om dinge te veel is nie. Nie omdat wat op jou skouers geplaas is nie van die Here af is nie. Maar net omdat jy nie na jou petrol dink uit nie. Omdat jy nie vol maak genoeg nie. En hierdie reeks gaan juist daaroor dat ek en jy 'n lewe sal leef soos wat Jesus het. Hy was altyd vol. En, en hieso is hy groot vers rondom dit in hierdie reeks se vers. Matteus 11 vers 28 tot tot 30. Hoor wat gebeur hierson. Jesus sê baie bekende gedeelte kom na my toe. Nou let wel gou. Hy het nie gesê gaan op vakansie nie. Enigiemand <laughs> dit kom na my toe. As jy rus soek, as jou tank leeg is, die see gaan dit nie vir jou gee nie. Hy gaan nie. Daai oulike mense wat jy net graag by wil by uitkom en dis sulke nice mense en jy vergeet van al jou probleme. Hulle gaan dit nie vir jou kan bied nie. Hoe jy jou tank vol maak, jou seelsel se tank vol maak, is kom na Jesus. Do hele almal wat moeg is en swaar laste moet dra, en ek sal julle lewens verkoop. Neem my juk op julle skouers, kom leer van my, want ek is sag en nederig van aard. En julle sal rus en lewe en nuwe moed vir julle lewe kry. Ek ek wil dit hê. Want my juk, hierdie jy reeks, is sag op julle skouers so uh, sal daag op julle skoues rus en my las is lig om te dra. As ek en jy in ander woorde na Jesus toe kom soos wat ons behoort, sy rus ervaar soos ons behoort, sal hierdie twee die kenmerk wees van jou lewe: sag en lig. Is jou lewe sag en lig op die oomblik? Want hierdie is nie skuldgevoelense hierdie is 'n uitnodiging wat Jesus gee om 'n lewe te kan leef, leef met met al jou verantwoordelikhede, met alles wat jy moet doen, met alles wat ons moet moet behaal en wat ook al nog moet gebeur en vannatoe ek hierdie lys gaan en sê moenie, maar, maar jy verstaan nie al die verantwoordelikhede wat ek het vir my baas en wat ook al nog hier. Hoor die genade wat God vir jou het. Dat in die middel van al daai druk wat jy nou beleef, kan jy deur dieselfde verantwoordelikhede gaan, dieselfde 8am tot 5pm lewe leef wat jy doen of 3am tot wat ook al tyd jy werk. Jy kan dieselfde goeders aanvat wat jy aanvat maar net omdat jy dit anders doen gaan jy sag en lig daardeur kom. En en dis die genade wat God vir ons het. Dit is nie altyd die wat wat ons moet verander nie, maar hoe. En dis wat Jesus kom, hoe hy jou las te dra gaan verander. En, nou hier's wat ek wil ek wil daar uitkom, sag en lig en ek seker van jy ook. So hoe presies doen ons dit? Ons gaan bietjie net gou kyk na daai gedeelte. Is dit die klomp en diere genoem daar? Die stappe, die maniere ons daaroortoekom, hoe ons dit moet ervaar en dan het jy drie maniere om vol te maak vir ons daar uitdruk. Nou, nou die eerste ene is die volgende: raak moeg verleeg word. Ek wou 'n ander woord gebruik, maar gelukkig het ek hom nie genoem nie en ek het hom doodgetrek, maar, maar maar ek wou hom gebruik vir 'n baie goeie rede want as ek gesê het moeg, dan het jy nie lekker gehoor die intensiteit waarmee ek dit sê nie en hier, dis is dat eendag en ek het dit al genoem by die kerk. Jy weet ek eendag al gehoor wat wat mense gesê het. Hate is a much better motivator than love. Hate is a much better motivator than love. Uh, en wat beteken byvoorbeeld liefde is is 'n kragtige emosie natuurlik of 'n waarde in jou lewe. Want as jy iemand liefhet, sal so jy jou lewe gee om hulle te beskerm. Dis Jesus. Hy het die wêreld so lief gehad. Hy God, hy wêreld so lief gehad. Hy het eers sy seun gegee om te beskerm, om te red, om te bewaar, om, om mooi te maak. Maar as jy wil verander, is liefde nie altyd die grootste motivering nie. Haat is. As jy my nie glo nie, gaan vra iemand wat regtig oorgewig was en nou fikses en gesond is, wat het gebeur? Het daai persoon toe hy oorgewig was gesê het, "Ag, ek is liever gesonde lewe." Nee. Hy het begin haat wat daai persoon sien in die speel of hoe hy voel en sy energie vlakke wat laag is. Hy het net begin haat oor wat hy voel. Hy het daai woordjie net doodgekraai. Hy het so gevoel oor dit. En hoor mooi. Van ons is leeg, maar ons is oukei okay daarmee. Jy gaan nie vol word as jy nie moeg is verleeg word nie. As jy op 'n plek kom waar jy sê genoeg is, is hierdie is klaar. Ek kan nie meer so rondloop en die verse in die Bybel lees en my lewe lyk nie so nie. Dit wat ek sien in die spieël en dit wat ek ervaar van die Here af is net vlak en dis net maar so en dis net maar hoe dit gaan en my tank word leeg en nou dan val ek in 'n gat en ek klim weer uit en ons gaan maar aan en ons ploeter voort. As jy nie moeg word daarvoor nie, gaan jy nie verander nie. En hierdie sien jy wat Jesus selfs by mense kom prikkel het. Ek gesmaal oor hierdie manier gewees. Hy daai liewe Jesus prentjie wat ons baietyd gekry het. As jy skrif gaan lees, nie heeltemal die liewe Jesus wat ons altyd wil hê nie. Hy het 'n manier gehad om goed te doen wat mense omgekrap het. Hy het 'n manier gehad om hom hy en jou toe te kom en te sê: "Wil jy regtig hê jy praat al die mooi woorde en jy sê al die regte goed, maar wag verkoop al jou goed en kom. Haat jy jou lewe op hierdie oomblik? Dan swaai jy heeltemal inkom en, en dan vou mense onder dit." Nee, ek wil nie eintlik regtig nie. En ek dink Jesus kom nou baie keer na my en jou toe, en hy doen dieselfde. En hy sê ek sien jy's leeg. En ek het hierdie rus wat jy nodig het. Ek kan jou lewe sag en lig maak, maar maar is jy moeg vir waar jy is? Is jy my woordjie. Is jy? Ek wil dit nie sê want dan gaan ek 'n e-pos kry. So gelukkig seker dit. He. Lukas 10 is 'n baie bekende gedeelte waar Jesus hierdie geprikkel het by mense. Onthou jy hulle Martha en Maria? Daai laaste storie, bekende ou storie van die twee susters. Ek bedoel die een is besig in die kombuis, besig om kos te maak en reg te maak en nie eens kom kuier en ek blameer haar glad nie. Ek bedoel as die redder van die wêreld kom kuier, jy sal reg maak. Ek is iemand belangrik by jou opdag. Ek gaan jou huis bietjie skoon vir jou. <laughs> jy gaan begin regmaak, jy gaan begin goed in plek kry, jy gaan bietjie afstof en jy gaan 'n mooi maaltyd vir hulle gereed kry. Jy gaan moeite doen. En hierdag hier is op by hierdie huis. Maar hier is twee prentjies wat gebeur in die huis. Die een vrou maak reg. Skarrel, potte, klink klink klink. Maak kos. En ry vir die ander sussie. Sy sit by Jesus en kyk. Nou hoe dink jy voel ie een wat die hele tyd kos moet en al die moeite doen? Nie so lekker nie. En sy kom uiteindelik na nou, eh Martha kom toe na Jesus toe. Dis die een wat net nou aan die kombuis besig was. En sy is nou moeg. Sy doen al die werk. Sy is iemand moeg en oorlaai is en sy is iemand wat nie in rus beweeg nie en reg waar wat um, dankies besig om uit te loop sy's daar en sy kom na Jesus toe toe waar dank net so daai liggies of die kaart net so voor begin doorsaai liggies so lank al aan en sy sê vir Jesus luister hy gaan jy nie sy praaties met haar sussie nie sy is so kwaad vir haar sussie nie sy sê Jesus gaan jy nie vir haar sê sy, sy moet kom my kom help om kos te maak jy jou iets so kaart vir iemand as jy deur iemand gepraat het jy nie, want jy weet nie is met hulle praat nie sy's daar jyre ja, gaan jy nie vir haar sê sy, sy moet kom my kom help om kos te maak want ek's al iemand besig is om hierdie goed te doen en Jesus dis Jesus wat ek dit mal oor is as hy doen met iemand anders. Nie altyd so mal wanneer hy doen met my nie. Man 41. Maar Here, maar die Here het daar het hand word. Martha, Martha, daai ou bekende woorde. Jy kwel jou oor tog so baie dinge. Daar's net regtig een ding wat nodig is om oor besorgde wees. Daar's net regtig een manier hoe jy jou tank kan volmaak in hierdie lewe in ander woorde. Maria, jou sussie, jy het, het ontdek. En ek gaan dit nie van haar wegneem nie. Weet jy wat doen Jesus hier? Hy maak haar kwaad. <laughs> hy hy prikkel en hy sê maar ek ek weet dis 'n mooi antwoord. Ek kan jy lees dit en sien dit, ag oh, wow, ja Jesus, ons word baie uitkom en ons so mooi, maar maar sit jouself gou bietjie in Martha se skoene. Hoe sou jy gereageer het by daai antwoord? <laughs> Kom nou. Moenie jouself nou gedra aan. Jou tank leeg is, hoe reageer jy? Hier is 'n persoon wat sy tank leeg is en Jesus gee nie 'n mooi antwoord nie. Hy probeer haar op 'n plek kry en sê, "Hai, hey, jy moet moeg raak vir waar jy is, Marta. Jy kwal hier oor so baie dinge. Het iemand al vir jou gesê van jy tank leeg is? Ag, jy moun al weer so baie." Hou <laughs> vir my sê ek moun my en dan baklei jy weer en dan kom jy net weer verder en ek is gaan nie dit noem nie. Ek sien ek raak te veel harte vanoggend maar Jesus doen dit. En daai keer van die dag wanneer jy moeg is en jy oral lies en jy sê, "Jee, gee my net krag." Ek wonder of Jesus nie baie keer in ons konteks 'n skerp antwoord het nie. En of Jesus dalk goed vir ons sê wat nie lekker voel nie. Nie om ons weg te jaag of te sê hoe sleg ons is nie, maar net dat ons op 'n plek te kry waar ons sit, sê ek is nou moeg vir hierdie, want as Jesus hierdie vir my het wil ek dit ervaar. My vraag aan elke een van ons is jy op daai plek waar jy moeg is, maar jy hm mm, vermoeg is. Of as jy net oukei okay? of karang jy aan soos Martha en ploeter net voort en sê maar net jy's okay. Jy moenie oor my ware nie, so lank jy lekker okay is en wat ookal woordjies ons agterweg kry. Hey. Raak moeg vir dit want hysos wat Jesus doen. Hy wil jy moet so begin voel. Want as jy dit begin, as jy begin sonde haat, dan gaan jy begin redding soek. As jy dit nie begin haat nie, gaan jy nooit regtig by hom uitkom nie. En en hierdie woorde. Jesus is nie bang om goed vir jou te sê wat jou emosies sal seermaak as dit jou lewe gaan verander hê. Hoor mooi. Jesus is nie bang om goed vir my en vir jou te sê wat ons emosies gaan seermaak as dit ons lewe gaan verander nie. Hy doen dit. Gaan lees die skrif. Baie mense het hom het hom gehaat, hoor ek het dit daai vir hulle gesê het. Dit was nie lekker gevoel nie. Dis nie die mooi genade antwoord nie. Jesus het gekom met waarheid. Ja, altyd met genade maar ook met waarheid. En net vir mense goed gesê wat nie lief van nou nie. Wanneer laas het jy dalk net gesê okay, here, hier is ek. Hier is ouma Martha. Sê vir my wat nodig gesêre. Al voel dit nie reg nie. Ek en jy raak kwaad vir mense wat vandag net op proteseer oor 'n klomp goede. Skool, kinders net kan goeders doen oor onderwysers en onderwysers kan sleg sê en kom met wat ook al weg is want daar daar's een of ander uni wat hulle gevoelens sal beskerm. Hulle ons noem dit regte, maar dis eintlik net hulle gevoelens. Né? Nee? Ons raak kwaad daaroor. Want dis is nie reg nie. Ons leer mense die verkeerde manier. Ons leer die karakter nie. Ons leer nie lewe nie. Ons lewe ons maak mense groot om 'n pad van verwoesting. Dis dis hoekom ons kwaad raak oor daai tipe goed. En ons God doen dieselfde ons God doen dieselfde met ons. Hy gaan nie net ons gevoelens beskerm en ons op 'n pad van verwoesting afstuur nie. Hy gaan jou lewe wil verander vir die beter. So so is dit da ook daar waar jy net weer sê, "Oké, okay, Here, ek is moeg, vermoeg wees." En dan het Jesus gesê Die groot uitnodiging kom na my toe. Kom na my toe. Waarheen gaan jy? Wat doen jy? As jy agterkom jou tank is hy lekke nie. Net net 'n eenvoudige vraag. Wat wat doen jy? Party van ons ons sê man, ons ons gaan draf en ons gaan oefen, alles goed en wel. Man, ons kyk nou net na TV saam die gesin, ons gaan buiteheen, ons gaan na 'n waterval toe, ons gaan wat ook al vakansie, ons gaan al die goeders, dis alles goed en wel. Jy dit, om daai goeders te doen, stokpertjies, dis mooi, dis reg, maar hoor mooi wat leer die Bybel ons. Ons ons manual. Daai is dalk 'n stukkie wat ek en jy kan beleef van seelsorgkos. Dit is net jy ontsnap eintlik maar van al die druk weg. Maar jy is nie op 'n plek waar jy dit wat jou druk is en waar lewe jou jag en wat ook al gebeur in jou lewe anders gaan hanteer nie. Jy gaan so uit sien na jou vakansie net om meer kwaai te wees as jy terug is. So, Alles wat gaan gebeur. Dan twee weke in na jou vakansie sê jy net ag ek wil net weer op vakansie gaan. Daar is nie wat seelsrus gee nie, julle. Hoor my mooi en ek ek is groot vir emosionele rus gaan doen dit is reg, dit is deel van ons wie ons is. Maar dis nie seelsrus nie. Hoor mooi, om te gaan gym en al hierdie goed is gesond vir jou, dis reg vir jou. Maar dis nie jou spiere wat rus nodig het nie. Dis jou seel wat rus nodig het. En al wat jy seelsrus kry op planeet Aarde, is by Jesus. Hy is al een. Hy is die een wat jou seel geskep het, jou seel gemaak het, jou seel ken, jou seel kan volmaak. So maak nie saak wat ek en jy gaan en wat ook al ons doen. Daai gaan net ontsnapping wees. Dit gaan 'n stukkie van ontvlugting wees. Dis nie rus nie. As ek en jy kan rus, hier is die teken. Kan jy in dieselfde situasie in lo waar jy vasgeloop het sonder om kwaad te voel? moe te voel, geïriteerd te voel, oorlaaide te voel, jy hanteer dieselfde ding net anders. Want jou tank is vol. As jy maar nie glo en jy gaan lees Jesus se storie, gaan lees hoe hy dit reg gekry het. Op 'n dag maak hy weer mense kwaad sê vir mense goed, wat se goed dat hulle nie van hou nie en die fariseërs wil hom doodmaak hulle. Soos hulle tel klippe op, hulle is besig om dit te gooi na Jesus toe. Hulle het Jesus vas, hulle hou hom vas. Jesus ruk los en hy hol. Baie predikers sê nêrens in die skrif staan waar Jesus gehardloop het nie. Daar's eendel. Hy het gehardloop daar vir sy lewe en hy hardloop tussen die gehoor weg van hierdie mense af en hulle wil hom doodmaak. En hy kom toe weg. En ek wonder wat Jesus toe voel op daai oomblik. Sit jou self in daai skoene. Ek wonder of die duivel nie 'n versoeking daar gebring het en gesê het, "Maar Jesus, weet jy wat jy is vir so 'n nice ou en jy probeer net die beste doen vir planeet Aarde en vir die mensdom. Jy wil hulle red en kyk wat doen hulle aan jou, hierdie vuil goed." En en ek wonder of die duivel nie wou kom prikkel het en daai irritasie nie. En daai daai tank word bietjie leeg geword het nie. Maar wat vir my verstommend is, die volgende dag, die volgende dag stap Jesus weer presies terug na waar daai mense hom wou doodmaak. Presies terug na dieselfde mense toe. Die disippels sê selfs om Jesus is u mil. Hierdie mense gaan jou doodmaak. En Jesus loop dit met sag en ligtheid in dieselfde situasie in. Hoe het hy dit reg gekry? Want hy het gekom by sy Vader intussen. Dis hoe hy dit reg gekry het. En ek en jy kan in situasies in hartklop Ek en jy kan weer goed gaan. Nou kom ons net by die huis en ons sit die TV aan of ons maak 'n bier oop en ons wil net wat ook al doen, ons wil net ontsnap van hierdie goed. Net 'n môre in daai selde situasie instap, maar eintlik is ons nou net kwaad. En ja, as jou baas wil so jy glimlag, maar ja, dom, is so, uh, uh. 'n Trumpie ook kry eendag, ja, ja. Blinders van balkie, kom my. Syu treffie gaan ek ontref. <laughs> ons voel so. Jesus stap in. Dit nie is so 'n bietjie van daai in sy hart nie. Hoe? En is dit vir my en vir jou moontlik? Ja. Kom na my toe. En die mooi ding van Jesus se uitnodiging van kom na my toe. Ek dink altyd in Johannes 6 vers 37, die tweede gedeelte, hy sê ek sal die persoon wat na my toe kom nooit verstoot nie. Nooit verstoot nie. En hier is belangrik om te hoor. Want as ek myself ken en die mensdom al gesien het en Bybel al gelees het, wanneer jou tank leeg is, doen jy stupid goed. <laughs> Nee. Okay, niemand. Okay, Mornaay, koms praat met jouself. Mornaay, wanneer jou tank leeg is, is jy dalk nie die beste pa op aarde nie. Jy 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 haal jou innerlike frustrasies en irritasie soms op jou kinders uit. En jy is nie trots daarop nie. Maar jy besef dit. Wanneer wanneer jy As pastoor sels by mense opdaag en jou lewe is druk besig en goed voel te veel en jy en jy het nie na Jesus toe gekom soos jy moes nie. Kom jy by mense uit en jy probeer help, maar eintlik probeer jy eintlik net jou eie hart uitsorteer. Jy hoor nie eens mense se behoeftes en se se krete nie. Ja, ek ek doen nie 'n kind van God altyd so great nie. As my tank leeg is, kom maar ook die dag waar ek dalk te skerp is of te hart is met my vrou. Dit dit gebeur. Jy sien as my tank leeg is, doen ek stupid goed. Ek ek prioritiseer nie die goed wat belangrik is in lewe soos dit behoort nie. Ek skuif my prioriteite rond wanneer wanneer ek moeg is, wanneer wanneer my tank leeg raak. Ek ek jag na goed wat ek nie moet nie. Ek vind sekere goed wat belangrik is en eintlik nie moet belangrik moet wees nie, my my prioriteite skuif. My werk, my drome, my dit wat belangrik nou voel. Ek toe, dit wat angstig is, ag of, of dit wat eintlik dringend voel, ag ek as belangrik en en ek skuif alles rond. Ek wonder of jy daar is. As jy jou tank begin leeg raak dat jy agterkom, oh, goed gebeur. En Jesus kom na my toe en hy sê in Johannes 6:37, vers ek verstoot niemand nie. Betekende wanneer jou tank leeg is en jy doen die domste goed, hy verstaan. Hy keer dit goed nê. Maar Jisards is nog oop vir jou. En baie keer sukkel ek en jy om terug na die Here toe te kom want ons voel skuldig en ons voel vuil en ons voel onwaardig en ons weet ons het opgemors. Maar hy staan so. Kom na my toe. Baie ander wil jy draai. Daar's nie rus op 'n ander plek nie. Kom na my toe. En ons ons lees hierdie Matteus 6 vers 6 waar waar ons weet hoe om hierdie reg te kry. Waar Jesus die ouens geleer het om na hom toe te kom en hy sê wanneer jy bid, wanneer jy na Jesus toe kom Gaan na die stilste trek in die huis en maak die deur agter jou toe sodat jy daar in jou alleenheid tot jou Vader kan bid. Daar's 'n groot verskil tussen alleenheid en eensaamheid. Jesus sê dis goed om alleen te wees. En jou Vader wat alles weet, sal jou beloon. Jou Vader wat alles weet, sal jou beloon. Hy hy sal jou rus gee. Hy weet dinge wat jy nie eens weet van jouself nie. Jy hoef jou self nie te definieer vir hom nie. Jy moet net kom sê Jy hoef nie die rympies te ken en die routines te ken en te weet wat jy moet doen wanneer jy by hom is nie. Jy wees net by hom en sê Here, oh, ek is stikend, ek is rou, ek is seer, ek is te mekaar, my tank is leeg en wat alles nog, maar Here, hier kom ek. En hy sê, "Dit's great. Nou kan ons begin werk." Kom jy nog na Jesus toe wanneer jou tank leeg is of harkebenaal klomp ander dinge toe? Ek het daar agter gekom om soek baie keer meer raad om 'n braaivleisvuur as beriere. Ons is vinniger te praat oor ons probleme met mense as met die Here. Ons moet kom na hom toe. En dan kom ons by die derde een. <laughs> nou tot nou toe rendek geklink. Hierdie ene, hier's ek al ek. Nommer 3 gee beheer oor. Ooh, yeah. ek weet ons almal daai so. Is. Hy beheer word jy. Ja, ja, Hy's lekker as ons hom het. Ons kry dit reg nie, maar ons hou daal af. Die realiteit van die saak is, ek en jy is nooit in beheer nie. <laughs> ons voel dalk in beheer, maar ons is nooit in beheer nie. Ek en jy moet na Jesus toe kom en wat het hy gesê? Sit my juk op jou skouers. Dit dis wat hy jou vra. Hy, hy sê kom leer vir my. Sit my juk op jou skouers. Nie net kom na my toe en dan sal ek jou lewe uitshorteer nie. Die pad na rus is nie net kom na my toe nie. Is nie net raak moeg vir wat ook al jy was nie. Dit is Dit is 'n leer nou wat ek vir jou leer. Sit my juk op jou skouers. En dis hier waar ons baie keer die punt mis. Ons kom kerk toe, ons beleef hier alles great, ons stap uit, maar ons het nie 'n juk op ons skouers gekry nie. Ons het nou Jesus toe gekom. Daai gaan in jou lewe verander hê. Ons moet die juk van Jesus op ons skouers sit. Nou wat se juk? Die van julle wat in die plaaswêreld bekend mee is, al weet 'n juk is wat maar jy oor twee beeste of ons is al sit en dan sal hulle een of ander vrag nou sleep. En die juk bepaal twee dinge. Dit bepaal die spoed in die rigting waarna hulle loop. Maar hier's die amazing ding van die juk. Dit het dit het 'n bietjie 'n sinergie effek. Beteken dat as een beeste sou sleep, sou hy tot 'n sekere plek kan kom voor hy moeg en uitgebrand het, as ons sy bene kan nie meer nie. Dis baie gewig om te trek. Sy so twee beeste langs mekaar, dan trek hulle nie dubbel daai ver te nie. Hulle kan tot 4 keer of 5 keer die lengte gaan. Dis 'n sinergie. Die sommetjie maak eintlik sin nie. En Jesus kom na my en jou toe en hy sê Die sinergie wat hy vir ons het, dis wanneer ons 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 lewe saam met hom in 'n juk leef. Alles wat ons doen, saam met hom doen. Alles waaroor ons leef, saam met hom leef. Hoe ons dink, soos hy dink, soos hy beweeg, hy stel die tempo, hy stel die spoed, hy stel wat ons moet doen, hy stel ons denke, ons emosies. Hy hy is 'n reguleerder in ons lewens. Ons neem ons sy juk op ons skouers, sy las. Daar is nog iets wat jy moet dra in ander woorde. Wanneer jy dit doen, dan ewe skielik gaan jou lewe begin in die regte pas beweeg. En hier's waar baie keer ons nie daarvan hou nie. Want dit klink lekker as ek dit sê. Maar dit gaan beteken daai keer wanneer jy die shots woekel, wanneer jy dink jy het 'n antwoord op wat ook al nou gebeur, wanneer jy vir mense iets wil sê want jy is mos 'n Christen, jy weet wat die skrif sê, so jy wil nou sê wat mense moet weet. Op daai oomblik daar, wanneer jou tank leeg is en jy dink maar jy weet wat om te doen, En jy werk baie van jou eise en jy voel dit nie baie nie en jy moet dit gaan op daai oomblikke daar moet jy beheer oorgê. Stop en vra vir die Here wat nou? Here, hoe nou? En wag op hom. Oef. Maar hoe lank moet ons wag? Ek het 2 minute. Wag op hom. Die wat wag op die Here sê Jesaja sal krag kry. Hulle sal sweef soos op arens vlerke, die sag en lig prentjie in ander woorde. Maar jy moet wag op die Here se timing. Jy moet wag op die Here se manier. Jy moet wag vir die Here se voorsiening. Jy moet wag vir die Here om te praat. Jy moet wag. En as ek en jy moet wag vir enigiets deesda, wat gebeur in my en jou? Hm, swak diens. Ek gaan nooit weer na hierdie plek toe nie. Né? Nee? Van ons is so braaf om sommer julle ding op Nelspruiters groep op Facebook te post en sê hoe sleg hierdie ding is. Ons Nooit so dukhane. Ek wonder of ek en jy nie dalk nou en dan onbewuslik 'n terugvoerbriefie vir Jesus stuur en sê maar Here, swak diens. Nie omdat ons dit dalk so bewoord vir hom nie, maar omdat ons nie meer kan wag nie. Omdat ons nie meer beheer kan oorgê nie. Is jy okay met Jesus se juk? Al wat ek en jy moet beheer onder die son, al ding en al enige ding wat jy ooit kan beheer, is jouself. Dit is kom een van die vrugte van die Gees, Galasiërs 5, is selfbeheersing. Nie ander beheersing nie. Selfbeheersing. Beheer jouself. Moenie verby Jesus hardloop nie. Moenie teensy sy spoed gaan nie. Party goed gaan laat voel en sy timing gaan soms afvoel, maar wag op hom. Leer om God te vertrou. En wanneer jy jou juk, sy juk op jou skouers het en jy loop saam met Jesus, Dit gaan baie stadig vir voel, dit kan ek jou beloof. Maar dit gaan twee dinge bepaal in jou lewe soos ek klaar genoem het. Dit gaan jou spoed bepaal. Dit gaan jou rigting bepaal. Jou spoed en jou rigting. Waarheen jy gaan in lewe? Wat jy droom? Die mense wat saam met jou is, die goed wat jy probeer bereik, jou rigting. Die, die goeder by die huis waar jy jou gesin vat, hoe jy praat, Allei goeters, dit dit bepaal die rigting. Maar bepaal ook die spoed waarteen jy leef. En as ek en jy met Jesus se lig se sag en lig wil leef, vra dat hy dit sy hek op jou skouers moet neem. So ek gaan vra, hoe ons hierdie diens gaan afsluit is eintlik baie unik. Ons gaan 'n spasie hier nou skep. En dat ons nou hier die Here kan na hom toe kom. En en ek weet nie waar waar jy is nie en ek weet nie hoe jy jouself ervaar nie en ek weet nie of jou tank leeg is of vol is nie ek weet nie waar jy jouself bevind nie maar die uitnodiging is nie, nie. Is vir môre nie dis 4 nou so net vir 2 minute wil ek 'n spasie vir ons skep waar ons kan die Here ervaar en die Here beleef waar ons net hier ons ook aansluit en sê Here okay hier kom ons en van ons wil so lank terug in hierdie spasie hierdie minute oftyd het ek vir ons gaan gee gaan lank voel. <laughs> Want ons is nie goed met stilte nie. Daai wat Jesus gesê het, gaan na die stilste vertrek. Ons is nie goed met stilte nie. Ons moet altyd 'n musiek wees en ons moet altyd iets hê om onsself besig te hou. Ons ons kan nie net sit en stil wees voor hom on. nie. Ons is soos ons kinders met ADHD. Jy weet ons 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 moet ons kan nie. Ons moet altyd kom na my toe. Word stil beleef my sag en lig. So hoër gaan gebeur is ons gaan net 'n paar minute gee. En in hierdie spasie kan kan jy hier net jou hart stil kry. Wat ook al die woorde is wat jy moet bid vanoggend, wat ook al is wat jy moet na hom toe bring, of ook al jy nie sag en lig voel nie, bring dit na hom toe. Moenie uitstap sonder om hierdie preek hier nou uit te leef nie. So kom ons sluit ons oë en kom ons gebruik hierdie tyd om na Jesus toe te kom.